Ek sien daar's weer kleur in die kiewe. Ja nee, ek dink julle is op hemel toe saam met die petrolprys. Van net dat weet ons beplan om hier weg te kom. Ek moet België toe. Jy's veiliger daar. Dan jy nog steeds die tyd is reg om met 'n familie te begin. Ek is moeg vir almal wat my joy probeer steel. Dis tyd vir reality check. Antipet is die een wat 'n praatjie nodig het. Rosanda, ek waarsku jou meisietjie.